1993 is die fees begin deur Suid-Afrikaanse Droogvrugte, SAD. Hulle was altyd die hoofborg. 2020 het ons oorgegaan na die Kalahari Kuierfees. Die eerste fees was my op die eiland gehou al die jare. So dit is maar ons bekende terrein. Dit is daai tyd het die fees begin. Dit was amper soos 'n oesafees wat die SA Droogvrugte Raad begin het. So hulle het hom altyd gehou nadat die oeste was en dan het hulle die fees aangebied. Die ekonomiese voordeel wat hy vir die dorp het, is al die voertuie en goed wat inkom. Ek dink almal wat hier kom moet petrol gooi, almal wat hier kom moet eet, verblyf. So hy het 'n baie groot invloed vir die dorp en dan is dit ook werkskepping wat die fees tydens die fees wat ons vir mense gee en vir ander organisasies kans gee om geld te kan invorder. Ongeveer hoeveel mense woon julle fees by? Ongeveer so 10.000 mense in. Die feesprogram is ons het 'n lekker verskeidenheid.